Ek slaan my oë op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? Hou jou oë gerig op Jesus. Hy is die lighuis wat lig en vrede bring. Hy is jou redder. Wie sal jy dan vrees? Welkom aan elkeen van julle. Het is lekker om julle vanmôre hier by ons te hê en te verwelkom. Welkom by ons deel 2 van ons reeks verhoudings verbind deur verbond. Ek het 'n T-shirt aan vanoggend wat sê Transformed by the Author. Transformed by the Author. Die een wat die woord geskryf het, verander deur hom. En dis my begeerte elke keer wat ek hierdie woord van God oopmaak. My begeerte is dat die een wat hierdie woorde geskryf het. Hierdie woorde is waar, amen. Hierdie woorde staan vir ewig deur generasie tot generasie. Maar my hart is dat die een wat hierdie woorde geskryf het, my sal verander soos hierdie woorde. Dat dit my lewe sal verander. So ons is by deel 2 van die reeks verhoudings en vanoggend gaan ons bietjie meer praat oor vriendskapverhoudings. As jy deel 1 gemis het, ons het gepraat oor divine connections, die begin van elke verbondverhouding. Begin met 'n divine connection. Nou nie elke divine connection lei na langtermyn vriendskap nie, maar elke divine connection verander jou lewe vir altyd. Die woord divine beteken goddelik, God geïnspireerd, deur God beplan. So elke persoon wat oor ons pad kom, wat presies deur die Here beplan is, geïnspireer is vir die regte oomblik. Wanneer daai persoon oor jou lewe kom, weet jy dit. Your life changes. Maar elke langtermyn verhouding begin met so divine connection. So ons gaan vanoggend, soos ek sê, praat oor 'n vriendskapverhouding. Maar voordat ek begin daartoe gaan, ek het laasweek gevra, vat jou foon en gaan vir my na jou contacts toe en kyk vir my hoeveel contacts het jy op jou foon. En ons het gekyk en daar het 1000 en toe is daar 2000 en toe het Fellies opgekom en hy het gesê hy het 8000 contacts op sy foon. Nou gaan maak 'n bietjie daai sommetjie. Dit beteken as jy net 1 kontak per dag op jou foon mag sit, dan gaan dit jou 23 jaar vat om 8000 contacts op jou foon te kry. Dis crazy. So ek is nie naaste by daar nie, ek het nie soveel soos Fellies op my foon nie, maar ek het die wet van gemiddeldes gaan vra. Die gemiddelde persoon al buite, hoeveel contacts het hy op sy foon? En die wet van gemiddeldes sê die gemiddelde persoon het so 500 contacts op sy foon. Nou kan dit depend wat jou werk is, jy weet hoe sosiale butterfly jy is of nie is nie, maar die wet van gemiddeldes so omtrent 500. Ek vra toe ook, maar die gemiddelde persoon, hoeveel van daai 500 ken hy rarig? Jy weet, is mense wat jy vir hom kan sê, hoor, hier's Gert van 'n Merwe, weet jy wie dit is? En hy sal vir jou kan sê wie dit is. En die wet van gemiddeldes sê dat so 200, die gemiddelde persoon al buitekant, so 200 van daai 500 mense, vanaand as jy om 12 uur wakker maak en sê, hoorie, wie's hierdie persoon? Hy sal kan sê, dis hierdie persoon. Jy weet, jy moet om 12 uur wakker maak, né? As jy nog aan die slaap is. Vanoggend, waar's Joyce? Hy's daar agter. Agter die kamera, so jy mag nie nou stop nie. Maar vanoggend maak ek die seuns wakker en ek maak die deur oop en dan groet ek hulle en ek maak Joyce se deur oop en toe ek die deur so oopmaak om hallo te sê, toe druk hy die deur in my gesig toe en hy sê nie nou nie. Ek sê, wat is dit? Ek sê, dis ongeskik en ek draai hom en ek loop weg en ek hoor ek gaan sy deur oop en hy kom en hy sê, ekskuus pappa, dit was net te vroeg. Sorry. So, jy moet die ou wakker maak en dan vir hom vra, hoeveel van hierdie ouens ken jy? Laat hy nie tyd het om te dink nie, maar is daar. En die wet van gemiddeldes sê so 200 van daai mense. En ek wil toe weet, maar hoeveel van daai 200 mense kry jy gereeld mee te doen? En weer eens, die gemiddelde persoon daar buitekant 50 van daai 200 mense kry jy gereeld mee te doen. Maar die shockingste is toe ek vra, hoeveel van daai mense vertrou die gemiddelde persoon? Hoeveel van daai mense is die gemiddelde persoon bereid om sy lewe mee te deel, sy seer, sy excitements, wat hy sal bel 12 uur die aand om te kom help, regtig intieme verhouding mee het. En die wet van gemiddeldes is dat tussen 1 en 5 persone.
Die gemiddelde persoon aan buitekant het 3 mense, as ons dit dan so kan vat, wat hy op so vlak vertrou in sy lewe. Dis bitter, man. Dis min. So dink gou 'n bietjie daaraan vanoggend, as jy daai persoon is vir iemand anders, hoe kosbaar is jy? Hoe kosbaar is jy? Hoe belangrike vriendskap is dit? En wat 'n waardevolle vriendskap is jy vir daai persoon? En dit sluit jou vrou in, dit sluit jou man in, dit sluit jou ouers in, dit sluit vriende in, dit sluit maar 3 mense. Natuurlik die gemiddelde persoon aan buitekant. So die doel van vandag se boodskap is om elkeen van ons te encourage om sulke vriendskappe te bou. En so 'n tipe vriend te wees. So 'n vriend te wees dat daar mense sal wees met wie jy kan deel, wat bereid is om met jou te deel, 'n openlike verhouding met jou te hê. So, ons gaan 'n bietjie gesels oor verbondsvriendskappe. Nou, ek het dit laasweek gesê dat in ons kultuur en tyd is 'n verbondsvriendskap 'n vreemde ding, né? Ek hoor nie van baie mense wat 'n verbond sluit in hulle vriendskap nie, maar tog in die woord van God vind ons daar was verbondsvriendskappe. En ek wil vandag so vinnig begin deur om te kyk na een so vriendskap. So julle kan saam met my blaai na 1 Samuel toe. 1 Samuel 18. En ons gaan kyk na die verbondsvriendskap van Dawid en Jonathan. En ons gaan kyk wat beteken dit en wat het dit vir hulle beteken om 'n verbondsvriendskap te hê. Nie net sommer 'n kontak op sy klip of velletjie te hê wat hy saam met hom gedraai het nie. Ek weet nie wat was hulle tablets nie, maar wat het dit vir hulle beteken? So lees saam met my. Vers 1 Samuel 18 vers 3. Toe sluit Jonathan met Dawid 'n verbond, omdat hy hom lief gehad het soos sy eie siel. Daarby trek Jonathan sy mantel uit wat hy aangehad het en hy gee dit aan Dawid. Ook sy klere, ja, selfs sy swaard en sy boog en sy gordel. Okay, 2 goed wat ek hier sien in hierdie verhouding, hierdie vriendskap tussen Dawid en Jonathan. Die eerste een is hulle liefde vir mekaar was uniek. Okay, hierdie was nie 'n intieme liefde nie, laat ek dit sommer net vooraf sê. Okay, hierdie was nie dit nie. Maar sy liefde was uniek. Daar was 'n dieper liefde as net 'n vriend op Facebook. Okay? Nou die dag kom ek by die koffieshop en ek koop 'n koppie koffie en toe ek uitstap, toe sien ek die persoon voor my en ek besef ek ken hierdie persoon en hy sien my, hy ken my en ons twee is soos en ons wil hande skud en ons weet nie regtig nie en toe besef ek, weet jy hoekom ken ons mekaar, maar ken nie mekaar nie want ons is Facebook vriende. Dis wie ons is Facebook vriende, een van die hoeveel Facebook vriende en hierdie vriendskap was nie so 'n tipe vriendskap nie. Daar was 'n unieke liefde, daar was 'n dieper liefde as 'n oppervlakkige liefde. Die tweede ding wat ons sien is dat Jonathan sy gordel, sy swaard, sy wapenrusting uittrek en dit vir Dawid gee. En wat dit simboliseer is dat Jonathan wat die prins was, sy pa was die koning, hy gaan die koning word. Dawid dien hom klaar want hy is die prins, maar dat Jonathan bereid is om te sê, ek is bereid om jou te dien in nederigheid. Jy wat my vriend is, hulle vriendskap is so diep dat hulle mekaar dien in nederigheid. Bitter kosbaar. Okay, kyk, nou blaai gou saam met my na 1 Samuel 23 toe en dan gaan ek daar vir julle 2 goed uitwys. 1 Samuel 23 vers 16. Daarop het Jonathan, die seun van Saul, hom klaargemaak. En na Dawid en Hores gegaan en hy het hom bemoedig in God. En vir hom gesê, vrees nie, want die hand van Saul, my vader, sal jou nie vind nie. Maar jy sal koning word oor Israel en ek sal die tweede onder jou wees. En my vader Saul weet dit ook. Toe sluit hulle 2 'n verbond voor die aangesig van die Here en Dawid het in Hores gebly maar Jonathan het na sy huis gegaan. Okay, vir my baie cool hier is dat vers 16 sê en hy het hom gaan bemoedig in God. Sê bemoedig in God. Jy sien, ware vriende bemoedig mekaar. Ware vriende bemoedig mekaar in God.
Nou, as jy die storie ken en sien wat hy daar sê is, op hierdie stadium besef Jonathan dat Saul Dawid wil doodmaak. Bad tye. Daar's nie 'n toekoms nie. Die toekoms lyk nie goed nie. Dinge gaan nie uitwerk nie. Hoekom? Alles is teen hulle. Die tyd is nie perfek nie. Hierdie dinge gaan nie uitwerk nie. Ons ekonomie lyk nie goed nie. Dit lyk of 'n oorlog uitgebreek het. Man, daar is geen hoop nie. Maar Jonathan kom nie na Dawid toe met die slegte nuus nie. Iemand sê amen. Kom aan, Jonathan kom na Dawid toe met die woord van God. Iemand? Jonathan, wat 'n ware vriend is, omdat hulle vriendskap so opreg is, kom na Dawid toe en hy sê, my pa kan dalk teen jou wees. Kom aan, die ekonomie kan dalk sleg lyk, maar God het 'n plan om jou koning te maak en dis wat sal gebeur. Dit mag dalk op hierdie stadium lyk of jou besigheid dit nie gaan maak nie. Dit mag dalk op hierdie stadium lyk of jou huwelik dit nie gaan maak nie. Daar mag dalk al reeds 'n diagnose wees, maar my God het 'n plan met jou lewe. En dis wat 'n ware vriend doen. 'n Ware vriend bemoedig mekaar in die Here. Hy sê vir hom dit wat God hom gewys het van Dawid. Hy sê nie vir hom dit wat realisties is nie. Hy sê nie vir hom dit wat almal sê gaan gebeur nie. Hy sê vir hom dit wat hy weet wat die hart van sy God is. Hy sê jy gaan koning word. Jy gaan koning word. Hoekom? Want God het so gesê. Jy gaan dit maak. Jy sien, ware vriende praat die woord van God in mekaar in. En so motiveer mekaar, bemoedig mekaar in die Here. Hulle verkondig nie net die slegte nuus nie. Hoeveel keer kom ons by mekaar as vriende? Sien mekaar in die straat, om die braaivuur, en dan hoeveel keer verkondig ons net die slegte nuus? Het jy gehoor wat Ramaphosa gesê het? Het jy dit gesien? Kom maar nou, ons hierdie gaan nie werk nie. Ja. Ek dink ons moet hardloop, of vlieg, of een van die twee, maar, kom maar, 'n ware vriend doen nie dit nie. 'n Ware vriend kom en hy bemoedig in die Here. Hy kom en hy spreek die woord van God. Okay, 1 Samuel 20, gaan gou saam met my na 1 Samuel 20 toe, vers 42. En nog een les hier uit, hulle verhouding uit. En Jonathan sê vir Dawid, gaan in vrede, omdat ons twee in die naam van die Here gesweer het en gesê het, die Here sal tussen my en jou wees. En tussen my nageslag en jou nageslag vir altyd. Dis vir my mooi hoe Dawid en Jonathan, wat se liefde so uniek is, se vriendskap so uniek is, weet dat hulle vriendskap het ewigheidswaarde. Kom aan, van nageslag tot nageslag. Hierdie divine connection wat ons het as vriende, gaan nie net hier nie. Dit gaan nie oor vandag nie, dit gaan nie oor wat ek hier uit kan kry nie. Dit gaan nie oor hoe ek 'n voordeel kan trek nie, dit gaan oor 'n ewigheidsplan. Dit gaan oor 'n plan wat God het, wat moet aangaan, wat moet voortgaan. Okay, great. So nou gaan ons bietjie na Jesus toe. Ons gaan bietjie na Jesus toe. Ons gaan na Johannes 15 doen. Ons kyk wat het Jesus gesê. Johannes 15 vers 12. Sê Jesus die volgende: dit is my gebod, dat julle mekaar moet lief hê, net soos ek julle lief gehad het. Okay, in Johannes 15 kom maak Jesus 'n gebod. Nou, 'n gebod is nie sommer net iets wat jy iemand vra nie, okay? 'n Gebod is nie sommer net 'n reël wat jy instel nie. Ons kan 'n reël instel in die huis en sê, okay, weet, al die vuil glase moet kombuis toe gaan. En dan môreoggend die vuil glase dalk nog steeds op die kas. En dan kan ons onderhandel en dan kan ek vir my laaitjie sê, okay, maar dis fyn, dan vat ek jou Xbox weg. Of ek vat die weg. En dan is dit nou vir 2 of 3 dae in die kombuis, wie se huise gebeur het. En dan is dit weer op die kas. Okay? Maar 'n gebod is nie iets wat ek jou vra om te doen nie. 'n Gebod is iets wat ingestel word deur die hoogste autoriteit wat daar is. Dis 'n bevel. Dit moet uitgevoer word. Dis nie onderhandelbaar nie. Toe koning Darius die gebod instel wat sê dat vir 30 dae moet almal hom aanbid. Hulle moet hom aanbid of hulle word in die leeukuil gegooi. En Daniël waag dit om sy God te aanbid. En onthou, koning Darius het Daniël lief gehad. En hulle vind Daniël besig om sy God te aanbid. Toe moet Daniël in die leeukuil gegooi word.
Gaan lees daai storie. Koning Darius wou hom nie in die leeukuil gooi nie. Hy sê nog vir Daniël, Daniël, ek hoop dat jou God jou sal red. Gaan lees dit. Maar koning Darius kon nie die gebod terugtrek nie. Dis 'n gebod. Toe koning Nebukadneser die gebod instel en sê, almal moet voor hierdie goue beeld buig. Almal moet hierdie goue beeld aanbid en wie dit nie doen nie, moet in die vuuroond gegooi word. Toe hy vind dat Meshach en Abednego en Shadrach, dat hulle drie nie voor die goue beeld buig nie, toe moet hulle in die vuuroond gegooi word. En onthou, daai drie ouens is 10 keer beter gevind as enige iemand anderste in die koning se huis. Dis sy beste diensknegte. Dis sy beste werkers. Hy wil nie hulle moet doodgemaak word nie, maar hy kon nie die gebod terugtrek nie. Dis hoe ernstig 'n gebod is. En as Jesus hier sê, dit is my gebod, dat julle mekaar moet, sê moet. Sê vir die persoon langs jou, ek moet jou lief hê. Dis 'n gebod, dat ons mekaar moet lief hê. Is nie onderhandelbaar nie. Sê vir die persoon langs jou, is nie onderhandelbaar nie. Okay, dis 'n gebod. Ons moet mekaar lief hê. Ons het nie 'n keuse nie. As kinders van God het ons nie 'n keuse nie, ons moet mekaar lief hê. En dan sê Jesus hoe? Hy sê, soos ek julle lief gehad het. Okay? Jesus sê hoe? Hy sê, julle moet mekaar lief hê en julle moet mekaar lief hê soos ek julle lief gehad het. En dan die volgende 3 verse verduidelik wat Jesus nou net gesê het. So, kom ons lees die volgende 3 verse saam. Groter liefde het niemand as dit nie, dat iemand sy lewe vir sy vriende gee. Julle is my vriende as julle alles doen wat ek julle beveel het. Ek noem julle nie meer diensknegte nie, omdat 'n diensknegt nie weet wat sy heer doen nie, maar ek het julle vriende genoem, omdat ek alles van my Vader gehoor het, aan julle bekend gemaak het. Jesus Christus sê, julle moet mekaar lief hê, en die liefde wat julle moet hê vir mekaar is, soos ek julle lief gehad het. En dan sê Jesus 'n baie profound ding. Jesus Christus, die Seun van God, deel van die drie-enige Godheid, skepper van hemel en aarde, sê, ek noem julle my vriende. Come on. Hy sê, ek noem julle my vriende. So wat Jesus hier sê is, julle moet mekaar lief hê soos ware vriende. Julle moet mekaar lief hê soos ware vriende, soos opregte vriende, vriende wat bereid is om alles te gee, vriende wat bereid is om daar te wees, vriende wat bereid is om hulle self te gee, vriende wat bereid is om eerste te gee. Kom nou. Jesus sê in vers 14, julle is my vriende as julle alles doen wat ek julle beveel. Maar hy sê dit nie voordat hy hierdie statement maak nie. Groter liefde het niemand as dit nie, dat iemand sy lewe vir sy vriende gee nie. Ek wil jy met iets sien nie. Jesus vra nie van my en jou as sy vriende om ons alles te gee vir hom en om gehoorsaam te wees in alles, nie voordat hy sy alles eerste gegee het nie. Kom aan, wie het eerste gegee in hierdie vriendskap? Wie het alles eerste gegee? Wie het aan die kruis gesterf vir jou as 'n sondaar? Wie het aan die kruis gesterf toe jy niks met hom te doen wou gehad het nie? Wie het sy alles gegee? Wie het reeds voor die grondlegging van hierdie wêreld, voor jy gebore is, besluit dat hy vir jou gaan doen wat jy hom gaan vra om te doen? Hy het reeds alles gegee, so vir hom dan om te vra, nou vra ek vir jou as my vriend, om vir my alles te doen wat ek jou vra, is 'n redelike versoek, kom aan. As jy Jesus Christus super trots wil maak, as jy Jesus super trots wil maak vandag, dan gee jy eerste in jou vriendskap. Hoor wat ek vanoggend vir jou sê, as jy Jesus trots wil maak, dan gee jy eerste in jou vriendskap. Jy's eerste een wat gee. Jy's die eerste een wat vergewe. Jy's die eerste een wat vrede maak. Kom nou. As jy 'n ware vriend wil wees, soos Jesus wil hê ons moet wees, dan is jy die eerste een wat gaan regmaak. Amen.
Jy's die eerste een wat die vrede najag. Jy's die eerste een wat God se wil soek vir jou vriend. Jy is die eerste een wat jou hand uitsteek sonder om iets terug te verwag. Hoeveel van daai vriendskappe het ons in vandag se tyd? Hoeveel vriendskappe is so onselfsugtig soos Jesus hier vir ons tentoonstel? En as jy Jesus wil trots maak, dan moet jy die een wees wat in jou vriendskap eerste jou hand uitsteek. En onthou, hierdie vriendskap is miskien in jou huwelik. Miskien is dit die vriend waarvan ek praat vandag. Miskien is die vriendskap waarvan ek praat 'n familielid. Miskien is die vriendskap 'n werkskollega of een van jou beste pals of van skool af of wat ook al. Maar jy, as jy Jesus Christus wil trots maak, dan is jy die eerste een wat gee in daai vriendskap. In Spreuke 27 vers 17 sê dit dat vriende vorm mekaar. Vriende vorm mekaar, yster slyp yster en vriende bou mekaar op. Vriende stig mekaar, is daar vir mekaar. Is dit die tipe vriend wat jy is? Het jy sulke vriende? Wie van julle ken C.S. Lewis? C.S. Lewis, een van die bekendste Christelike skrywers, klomp boeke geskryf. Hy's ook die een wat, wie van julle het al ooit gehoor van die Chronicles of Narnia? Okay, niemand? Ja, hierdie gemeente kyk in kerk, ek bly, dankie Here. Hulle het daai teaching gehoor van die TV is die merk van die dier. Ja. Chronicles of Narnia het jy dalk al gehoor. Wie het al gehoor van die boek van die 4 liefdes? Die agape liefde, die Philippi liefde, dan gaan hy die eros liefde, al daarvan gehoor. C.S. Lewis is 'n bekende Christelike skrywer. Maar C.S. Lewis was nie altyd 'n Christen nie, weet jy dit? Weet jy dat hy 'n ateïs was? Hy was 'n hardcore ateïs. Hy was verlore vir die koninkryk van God. Sy siel sou in die hel opgeëindig het. Maar hy het 'n vriend gehad, J.R.R. Tolkien. Dit was sy vriend op universiteit gewees, by die Oxford Universiteit. En hierdie vriend het nie opgegee op hom nie. Hierdie vriend het hom toegelaat om vrae te vra oor sy godsdiens. Hierdie vriend het hom toegelaat om moeilike vrae te vra. Hulle het mekaar geslyp, hulle het skouers geskuur. Hy was daar en wanneer C.S. Lewis deur moeilike goed gegaan het, dan het hy die woord van God met hom gedeel en hom bygestaan. En so het hulle mekaar geslyp. En 1931 op 32-jarige ouderdom gee C.S. Lewis sy hart vir die Here as gevolg van hierdie vriend wat bereid was om hom te slyp. Bereid was om daar te wees, bereid was om saam met hom te wees. Jy sien, ware vriende is nie net bekommerd oor die nou en hier nie. Ware vriende is bekommerd oor jou ewigheid. Kom nou. Soos Jonathan en David. Nee? Ware vriende soek 'n vriendskap wat van nageslag tot nageslag 'n impak sal hê. Weet jy dat as jy 'n ware vriend is soos Christus wil hê ons moet wees, dan sal die impak wat jy in jou vriende se lewe het, nie net hulle lewe verander nie, maar jy kan hulle hele nageslag red. Ek speel saam met 'n jong man golf Vrydag. En hy sê vir my sy ambisie is om 8.4326, ek kan nie presies die getal, miljoen mense te red. Hy het soos 'n presiese getal, maar dit is 8.4 miljoen mense te red vir die Here. En hy begin die sommetjies maak en hy sê hy voel hy moet dit doen en hy sê maar hy weet nie hoe realisties dit is en ek sê vir hom die volgende wat die Here op my hart lê. Weet jy dat elke persoon wat jy red hulle nageslag vir die Here. Dis wat 'n ware vriend doen. 'n Ware vriend is nie net bekommerd oor die hier en nou nie. Blaai saam met my na Hebreërs 10 toe. Hebreërs 10 vers 23. Laat ons, sê gou ons, sit vir my net 23 en 24 op. Asseblief, haal gegraai af. Sit vir my net 23 en 24 op. Ek gaan so lank hier lees vir jou. Laat ons die belydenis van die hoop onwankelbaar vashou. Want hy wat dit beloof het is getrou. En laat ons op mekaar ag gee om tot die liefde en goeie werke aan te spoor. Hou hom net daar. Laat ons as vriende aan die hoop vashou. Maar laat ons as vriende mekaar aanspoor tot goeie werke.
Jy sien 'n ware vriend, vra nie net vir jou, hoe gaan dit nie. Doktinus, hoe gaan dit vandag? Uitstekend. En dan begin ons praat oor die rugby en ons praat oor die werk en ons. 'n Ware vriend wil regtig weet hoe gaan dit. Wanneer 'n ware vriend by jou stil staan en hy sê hoe gaan dit, dan wil hy weet hoe gaan dit in jou huwelik. Hy wil weet hoe gaan dit in jou verhoudings. Hy wil weet hoe gaan dit in jou finansies. Hy wil weet hoe gaan dit in jou gesondheid. Jy sien, 'n ware vriend wil nie net oppervlakkig wees nie. 'n Ware vriend wil weet, maar hoe gaan dit regtig met jou? Hoe gaan dit regtig met jou? En as jy sê dit gaan goed, nee, verby al die skille en verby al die pretens en die masker en alles, maar hoe gaan dit regtig met jou? Is jy regtig okay? Want 'n ware vriend verstaan, ons wil mekaar aanspoor. Nou ek het nog nie die finansies om te gee nie. En ek is verseker nie 'n dokter nie, so ek het nie die mediese raad om te gee nie. En in verhoudings faal ek baie keer ook. Maar weet jy wat is opreg? Is my hart en my begeerte dat jy in die volheid van God in daai area van jou lewe sal leef. My begeerte is om te sien dat jy sal deurbraak hê in jou finansies. En daarom stop ek en ek bid vir jou finansies. En daarom vra ek in opregtheid, hoe gaan dit in jou huwelik? Want ek is bekommerd oor jou. Ek gee om. 'n Ware vriend spoor mekaar aan tot goeie werke. Dit beteken 'n ware vriend moedig mekaar aan en sê, hey, kom ons fix dit. Kom ons gee nie net op nie. Kom ons draai dit. Kom ons probeer bietjie meer gesond lewe. Kom ons los daai goed. Kom ons kom bietjie meer by die gym of loop meer om die blok. Nie die een onder die bed nie, die een daar buite. Kom aan, amen. 'n Ware vriend bemoedig mekaar en spoor mekaar aan tot goeie werke in daai areas van ons lewens. Maar dis nie waar dit stop nie. 'n Ware vriend wil regtig weet hoe gaan dit met jou verhouding met God. Amen. 'n Ware vriend is meer bekommerd oor jou ewigheid as jou nou. 'n Ware vriend wil weet hoe gaan dit met jou gees. Hoe gaan dit met jou siel? Waar is jou verhouding met die Here? 'n Ware vriend wil weet, hoorie, bid jy nog? Lees jy nog Bybel? Sit vir my vers 24 op. Sit net eers weer 23 en 24 op. Kyk gou hierso. Sien julle waar eindig? En laat ons op mekaar ag gee om tot liefde en goeie werke aan te spoor. Sien julle waar op eindig hy? Eindig hy op 'n fullstop? 'n kommapunt. Wat beteken 'n kommapunt? Beteken hier kom 'n ding. Beteken hierdie gedagte is nie klaar nie. Beteken die skrywer van Hebreërs sê, yes, as vriende moet ons mekaar bemoedig, ons mekaar aanspoor tot goeie werke, maar kom ek verduidelik vir julle wat ek eintlik bedoel. Dis wat hy sê, het julle my, stem julle saam? Okay, nou sit nou vers 25 aan. En laat ons onderlinge byeenkomste nie versuim nie. So sommige die gewoonte het nie, maar laat ons, sê ons, mekaar vermaan, en des te meer na mate julle die dag sien nader kom. Onthou nou, die skrywer het nou net gesê, en julle het almal saamgestem, hy sê, ware vriende moedig mekaar aan vir goeie werke, ware vriende gee regtig om, ware vriende is regtig besorgd oor mekaar, en moedig mekaar aan tot goeie werke, en dan sê hy, maar kom ek verduidelik vir julle wat ek regtig bedoel. Ware vriende sê vir mekaar, kom laat ons nie die onderlinge byeenkomste mis nie. Amen. Ware vriende gee om vir jou gees. Ware vriende gee om of die offer jou lewe besig is om te verander. Ware vriende gee om of die woord besig is om inspraak te hê in jou lewe, en daarom wil 'n ware vriend nie hê jy moet die onderlinge gemeenskap byeenkomste mis nie. 'n Ware vriend bel jou en vra vir jou, hoorie, kom jy sel toe? 'n Ware vriend vra vir jou, hoorie, gaan jy 5 foundations toe, gaan jy Bybelstudie toe? 'n Ware vriend vra vir jou, hoorie, ek het jou nie Sondag by die kerk gesien nie, waar was jy? 'n Ware vriend stop en vra, hoorie, chom, ons is nou al 'n paar jaar vriende, maar na watter kerk toe gaan jy? Nee, ons praat nie kerk nie. Ons praat nie kerk nie. Hoekom nie? Hoekom nie?
Hoekom nie? Hoekom as ons sê ons is vriende? Hoekom vra ons nie? Hoekom vra ons mekaar nie? Hoorie, hoe gaan dit? Hoe gaan dit met jou gees, mens? Hoe gaan dit daar binnekant? Hoe gaan dit met wat die Here besig is om te doen? Blaai saam met my na Johannes 13 toe. En hierdie gaan my laaste skrif wees van vandag. Na Johannes 13 toe. Vers 34 en 35. Dan sê Jesus die volgende: 'n nuwe gebod gee ek julle, dat julle mekaar moet lief hê. Soos ek julle lief gehad het, moet julle mekaar lief hê. Sien julle dit weer? Jesus vra vir ons niks anders as wat hy reeds die voorbeeld kom stel het nie. Maar wat interessant was toe ek hierdie lees in die week, hy sê 'n nuwe gebod gee ek julle, dat julle mekaar moet lief hê. Maar Levitikus 19 sê reeds, ons moet die Here ons God lief hê met ons hele hart, ons hele siel, ons hele verstand. En ons naaste soos onsself. Amen. En ek lees hier en ek is soos 'n nuwe gebod, Jesus, maar hierdie is dan al 'n ou gebod. Hierdie is 'n gebod wat al jare kom en die Heilige Gees stuur iets in my hart en hy sê, kyk wat staan daar geskrywe. Jy sien, die ou gebod het gesê dat jy moet jou vriende lief hê soos jouself. Jy was die standaard. Jy was die voorbeeld. En hier kom Jesus en hy sê, nee, ek gee 'n nuwe gebod. Die nuwe standaard is my standaard. Iemand sê amen. Die nuwe standaard is my standaard, is my voorbeeld. Jy is nie meer die standaard nie. Jou opinie oor hoe vriendskap moet lyk, is nie meer die hoogste opinie oor vriendskap nie. My opinie hoe vriendskap moet lyk, is nou die hoogste opinie oor vriendskap. En ek wil hê dat julle mekaar moet lief hê, soos ek julle lief gehad het. Dat julle vriende moet wees, soos ek vriende was vir julle. En dan verduidelik Jesus hoekom. Vers 35. Hieraan sal almal weet dat julle my disippels is, as julle liefde onder mekaar het. Dit gaan nie net oor my en jou nie. Kom church, dit gaan nie net oor my en jou nie. Dit gaan oor Jesus Christus. Wie van julle het vanoggend hiernatoe gekom om Jesus Christus te kom aanbid? Kom hiernatoe gekom vanoggend omdat jy hom wil aanbid en sy naam groot maak. Jesus sê, as julle liefde onder mekaar opreg is, soos my liefde teenoor julle was, as julle vriende vir mekaar is, soos ek 'n vriend is vir jou, dan sal die wêreld sien dat ek leef. En dit sal my verheerlik. Die wêreld sal weet dat ek God is, as julle mekaar begin lief het met opregte liefde. As julle vriendskappe nie net oppervlakkig is nie, maar as julle vriendskappe waarde dra, dan sal die wêreld notisie neem van wie ek is. Jesus se vriende kom by mekaar en hulle bid saam en hulle soek God se aangesig. Die volgende oomblik kom die Heilige Gees in daai vertrek in en hy vervul hulle elkeen. Hy gee hulle elkeen krag en autoriteit. Hy gee hulle heerskappy. En die wêreld buitekant sien die liefde van God in daai vertrek. En wat gebeur? 3000 siele kom tot bekering. Halleluja! 3000 vriende word gemaak op 'n oomblik. 3000. Hoekom? Omdat hulle mekaar in eenheid en in opregte liefde liefgehad het, volgens die liefde wat Christus vir ons voortskryf. Ons lewe in 'n tyd waar vriendskappe bitter oppervlakkig is. En Jesus het my hiernatoe gestuur vanoggend om elkeen van julle te vra om meer en dieper verhoudings te bou as dit. Ons verhoudings kan nie so oppervlakkig wees nie. Ons kan nie net vriende wees wat saam braai en saam op vakansie gaan, maar ons gaan nie saam kerk doen nie. Ons kan nie net vriende wees wat saam cheer vir ons gunsteling sport en ons gunsteling span nie, want dit is lekker wanneer die Bokke wen en wanneer jou Lady wen en ons cheer saam, maar ons aanbid nie saam die Here nie. Ons kan nie net vriende wees wat mekaar vra, maar wat is jou 5-jaar plan? Kom aan, wat is jou business plan? Hoe gaan dit jou finansies impakteer? Hoe verander dit? Jo, wat se kar gaan jy koop? Maar ons vra nie vir mekaar, hoor jy, hoe staan jou saak met die Here nie? Wat is jou gunsteling skrifgedeelte? Hoe lyk jou verhouding met die Here? Ons gaan saam en ons leef saam en ons sien mekaar dag in en dag uit, maar vra ons vir mekaar, hoe lyk dit as dit kom by God?
Hoe lyk jou verhouding? Ware vriende versterk mekaar se verhouding met God, soos Jonathan en Dawid. Ware vriende gee hulle lewe om hulle vriend se siel te red, soos Jesus vir ons. Is jy 'n ware vriend? Is jy? Is jy 'n ware vriend vir iemand? Ons moet onsself hierdie vraag vra vanoggend. Ons moet onsself vra vanoggend, hoeveel van ons vriende, saam wie ons braai, saam wie ons op vakansie gaan, saam wie ons werk, hoeveel van daai vriende is gered en gaan saam met ons hemel toe gaan? Hoeveel van daai vriende? Ek wil vanoggend 'n gebed doen en ek wil Jesus vra vanmôre om vir my iets te doen. Eerstens wil ek Jesus vra vanmôre om my te verbind met meer sulke vriende. Ek soek meer vriende in my lewe en nie dat ek nie het nie, maar ek soek meer vriende in my lewe wat besorgd is oor my ewigheid. Besorgd is oor my verhouding met God as my huidige omstandighede. Ek soek meer vriende in my lewe wat vir my sal sê, pastor, ek sien jy besig om dit te mis. Come on, pastor, ek sien jy is besig om die pad te mis. Ek sien jy wanneer laas het jy die woord van God gelees? Wanneer laas was jy by Jesus gewees? Ek sien waarmee worstel jy. Ek sien daar's vrees in jou oë. Wanneer laas het jy jou probleme vir Christus gegee? En ek wil vanmôre bid vir my, en ek weet nie of jy in is saam met my nie, maar ek wil Jesus vra vanmôre om my te verbind met meer sulke vriende. Vriende wat my in opregtheid lief sal hê. In eerlikheid. En my verhouding met Christus op hulle hart sal neem. En dan tweedens wil ek nog 'n gebed doen vanoggend, en ek wil Jesus vra om my so 'n vriend te maak vir iemand. Ek wil Jesus vra om my so 'n vriend te maak. Ek wil Jesus vra om my daai 3 of 4 sekondes of dalk 'n minuut of 5 te gee, dat wanneer ek iemand groet, dat ek sal stil staan en ek sal al hierdie ander goed vra en hoor hoe gaan dit met jou finansies en hoe gaan dit met jou gesondheid en hoe gaan dit met jou huwelik en ek sal in opregtheid daarvoor bid en aanspoor, maar ek wil vra dat Jesus my daai vriend sal maak wat sal stop en voordat ons uit mekaar uitgaan en sê, maar hoe gaan dit met jou verhouding met Jesus? Hoe gaan dit? En so sê, weet jy wat, Sissa, alles kan vergaan. Alles kan uit mekaar uitval. Maar daai kan ons nie mis nie. Jy is vir my te belangrik. As jy vanoggend die eerste gebed wil hê en almal se oë toe. As jy vanoggend wil hê dat die Here jou sal verbind met meer sulke opregte vriende. Wil ek hê net daar waar jy sit, dat jou hand sal opsteek. Ek wil saam met jou bid vanoggend. Amen. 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 Dis die hele kerk. Here Jesus, my gebed is baie eenvoudig vanoggend, maar baie reguit. Heilige Gees het U my hiernatoe gestuur vanoggend om te kom praat oor hoe lyk vriendskap by U. En my gebed vanoggend is, Here Jesus, dat elkeen van ons wat sy hande in die lug opgegaan het, vanoggend vra, dat U ons sal verbind met meer sulke vriende. Here Jesus, stuur meer sulke divine connections oor my pad. Want ek wil met alles in my verander word deur die author of this book. I want my life to change and be reconciled with God in so many ways. I want everything that this word of God says, I want it to manifest in my life. En ek weet, Here Jesus, alleen kan ek dit nie doen nie. En daarom bid ek vandag dat U sulke opregte vriende oor my pad sal bring, wat dit meer belangriker sal ag om saam met my kerk toe te gaan, my saam te nooi na 'n Bybelstudie toe, of na 'n gebedsoond toe, of somewhere toe, as wat dit vir hulle is om my saam te vat op vakansie, of na iewers na 'n plek toe.
Ek vra verbind my met mense wat opreg my werklik liefhet. En vir elke persoon wat hulle hand opsteek vanoggend. Dan is my tweede gebed vanoggend, Here Jesus, maak my, as jy hierdie gebed vir jou wil vat vanoggend, vra ek net daar waar jy sit, sê, maak my. Here Jesus, maak my 'n opregte vriend. In 'n tyd waar alles rondom ons gaan oor wat jy ry, wat jy het, waar jy bly, hoeveel jy het, hoe jou bankbalans lyk, wat se selfoon jy het, wat se labelklere jy dra, waar alles om ons gaan oor materiële gain, waar jy vakansie hou, hoe jou toekoms lyk. Vra ek, Here Jesus, maak my 'n vriend wat werklik omgee oor my vriende se ewigheid. Maak my 'n vriend, Here Jesus, wat nie sal skaam wees om vir my wêreldse vriende te vra, hey my maat, maar hoe lyk jou verhouding met Jesus nie? Maak my 'n vriend wat nie sal bang wees om in die gym te stop en te sê, hey, is lekker om mekaar elke oggend te sien en ek gaan jou nêrens anders sien nie, maar daar's 'n urgency op my hart en ek moet jou vanoggend vra, kom jy nog by Jesus uit? Sit jy nog by hom? Here Jesus, maak my 'n vriend wat ook opreg liefhet. Soos vriende veronderstel is om lief te hê. En dis my gebed vanmôre, Vader. My gebed is dat U hierdie gemeente 'n gemeente van vriende sal maak. Dat U ons reeds saamgevoeg as 'n familie in Christus Jesus, maar dat U ons ook die lighuisvriende sal maak. Vriende wat daar is vir mekaar opreg, wat se vriendskappe meer as net oppervlakkig is. Maar dat ons vir die verantwoordelikheid vat vir elke vriendskap wat U beplan vir ons toekoms. En volgens sommer vir ons Facebook vriende ook, Here Jesus. Elke kontak op ons foon. As jy kan, net daar vinnig, as jy kan, sit jou hand op jou foon neer. As jy jou foon by jou het. As jou vrou of jou man hulle fone by hulle het, sit gou julle hand op julle foon. Kom ons doen 'n profetiese aksie. Sit gou jou hand op jou foon. As hy daar by jou is, net kom sit ons hand op ons foon, daar waar hy is. En ons sê, Here Jesus, ons bid vir elke vriend op hierdie foon. Elke sosiale vriend, media vriend, elke Facebook vriend, elke Instagram vriend, Here Jesus, elke TikTok vriend, Here Jesus, ek bid vir elke kontak op hierdie foon. En my gebed is dat U my daai oomblik sal gee en daai courage sal gee om 'n ware vriend vir hulle te wees en hulle net na U toe te lei en hulle net van U te vertel. Dankie. Dankie Here Jesus Christus. Dankie Here Jesus Christus. En almal wat die Here liefhet sê amen. Amen. Laat dit so wees. Prys die Here. Kom ons gee die Here 'n lofoffer vanmôre. Saam met Jesus